Jou majesteit, Ja, Kwaadjie. Die muise het alweer so baie blomme afgekou dat daar amper niks meer oor is nie, jou majesteit. Ek weet nie wat ons gaan doen nie, Kwaadjie. As hulle die silwerroos bykom, is dit klaar praat met Blommeland en met ons. Die muise word al slimmer ook, koning. Hulle kom byna nooit meer in die muisvalle nie en hulle eet ook nie die gif wat ons neersit nie. Ja, kyk nou net daar. Oh, as ons tog net aan 'n plan kan dink. Maar Kwaadjie, ek het 'n plan. U majesteit, dis wonderlik. Gaan roep vir liewe Heksie. Waarom het ek nie lankal daaraan gedink nie? O, liewe heksie. U weet sy's nie jy's baie slim nie, u majesteit. Maar sy is tog 'n heks, is sy nie? Ja, maar 'n snaakserige heks, u majesteit. Nou toe, loop. Gaan roep haar. En moenie met my strei nie. Goed, u majesteit. Kyk wie's hier. Hallo ou Kwaadjie. Ja, jongie, ja, jong. Ek wil nou nie snaaks wees nie, Kwaadjie, maar wat is jang, jongie, jong? Daardie woorde wat jy nou net gesê het. Ag, Heksie, as iemand so sê, ja, jongie, ja, jong, beteken dit hy weet iets wat nie goed is nie. Weet jy iets wat nie goed is nie, Kwaadjie? Koning Rosekrans het my gestuur om jou te roep, heksie. Jy moet dadelik paleis toe gaan, dadelik. Ai, o, is hy kwaad vir my? Nog nie. Hy wil hê jy moet help om die muise te vang. Hoe, Kwaadjie? Ek weet nie van muise nie. Dis muise, Heksie, nie muise nie, hoor. O, kom jy saam, Blommie? Goed, Heksie, maar ek sal nie saam met jou in die paleis ingaan nie. Dis niks. Jy kan buite by my besem wag. Julle moet gou maak, anders word die koning kwaad. Ai, o, kyk net. Koning Rosedoring se rose is 'n bietjie stikkend. Onthou tog, Heksie, dis rosekrans, nie rosedoring nie. O ja. Kan jy hoor hoe klop my hartjie, hè, Blommie? Gelukkig kan mens nie iemand se hart hoor klop nie, Heksie. Maar jy moet nou ingaan, die koning wag. Goed, Blommie. Oh, daar is jy, Lavinia. Jy weet seker waarom ek jou laat kom het. Ja, koning Roseboom. Kwaadjie het gesê... Lavinia, voor ek verder praat, wil ek jou eers vertel dat my naam koning Rosekrans is. As jy nie kan onthou nie, kan jy vir my u majesteit sê of o koning, maar my naam is nie Roseboom nie. Goed, koning majesteit. Soos jy weet, Lavinia, is my paleis vol muise. Jy moet die muise uit Blommeland uitkry, Lavinia. Ai, koning, hoe moet ek dit doen? Dis net katte wat hulle vang. Presies. Jou kat moet hulle vang. Wat mekeer, Lavinia? Hoekom praat jy nie? Ek het nie 'n kat nie, koning Rosesnor. Lavinia, jy is Blommeland se enigste heks en jy het nie 'n kat nie. Al die hekse wat ek ken het katte. Ek weet, maar ek is nie soos ander hekse nie. Toe maar, ons sal aan iets anders dink. Wat se iets, koning? Ah, jy kan die muise wegtoer. En wat mekeer jou nou weer, Lavinia? Ek kan nie toer nie. Ek het 'n bietjie van toorwoorde vergeet. Nou maar, wat vir 'n heks is jy? Jy het nie 'n kat nie, jy kan nie toer nie. Ek kan partymal per ongeluk 'n perd toer, maar hulle kan nie meer katte vang nie. Muise, Lavinia, muise. O ja, muise. Jy is die domste heks wat ek ken, Lavinia. Ek weet nie waarom ek jou in Blommeland laat bly nie. Net vandag moet jy loop. Ek sal 'n ander heks soek. O, moet my asseblief nie wegjaag nie, koning. Ek sal regtig probeer om 'n beter heksie te wees. Goed, Lavinia. Ek sal jou nog een kans gee. Ek gee jou 5 dae. En dan moet die muise weg wees. As hulle nie weg is nie, is jy weg. Verstaan jy? Baie dankie, koning Rosemuis. Nou toe, loop nou. En onthou, net 5 dae. 5 dae. Spoed julle, gaan weg. Dit help tog nie, Heksie. Hulle sal weer terugkom. Hoeveel dae is al verby, Blommie? 4 dae is verby, Heksie. Dis môre die laaste dag. Hoekom dink jy kom Karel nie, Blommie? Ek weet nie, Heksie. Miskien het hy nie die brief gekry waarin ons hom vra om ons te kom help nie. As hy nie môre kom nie, moet ek weggaan, want ek het nog nie een muis gevang nie. Totsiens, huisie. Heksie, wat maak jy? Ek gaan weg, Blommie. My beste jas is in die trommeltjie, maar daar's nie plek vir my beste hoed ook nie, toe sit ek dit maar op my kop. Ek gaan loop voor koning Rosedoring my wegjaag. Wat sal ons sonder jou maak, Heksie? Julle sal 'n ander heksie kan kry wat muise vang. Annie, wat se tranedal vind ek hier? Hi, dis Karel. Dis Karel Kat. Natuurlik is dit Karel. Ek het julle brief gekry en julle te hulp gesnel. Wat is dit, Karel? Ek weet nie van gesnel nie. Dit, my liewe Lavinia, beteken ek het vinnig gekom om julle te help. Ag, byna het ek my neef vergeet. Kyk hoe mooi is hy. Ek het hom vir jou gebring, Lavinia. Geen ordentlike heks kan sonder 'n kat wees nie. Ai, o, dankie, Karel. Kom hier, katjie. Wat gaan sy naam wees, Heksie? Jy kan hom nie katjie noem nie. Matthewes. Net soos my ouma Lavinia se kat. Hallo, Matthewesie. 'n Groot naam vir so 'n klein katjie, maar lyk my hy hou daarvan. Ek wil nou nie snaaks wees nie, Karel, maar hy is nog te klein om muise te vang. Ja, Heksie, ek weet my neef is nog te klein, maar ek gaan hulle vang. Net vanaand stap ek oor paleis toe. Haai, Karel. Sê weer vir ons hoe jy al die muise weggejaag het. Muise, Heksie. Ag, vir 'n kat soos ek was dit kinderspeletjies. Toe ek die eerste paar honderd gevang het, het die ander sommer vanself gevlug. Kyk vir Matthewes, hy het amper die skoenlapper gevang. My neef lyk vanmôre self na 'n skoenlapper met die strik. Ja, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek is die enigste heks wat ek ken met 'n Matthewes kat.